Hallo julle, my naam is Daniel Barnhorst. Hoe my internskap my gehelp het om 'n pos te kry. Nou goed, ek het in my eerste jaar eintlik by Solidariteit 'n internskap kon doen waar ek betrokke was by die vervaardiging van 'n handelsmerk. En van my eerste jaar af het ek omtrent so 3 internskappe daarna gehad, almal by verskillende plekke. En dit het my gehelp om my vaardighede te bou, my netwerk te bou en natuurlik ook te leer wat my sterk en swakpunte is. Dit het my gehelp om naderhand te weet waar ek aansoek wil doen en wat die type werksomgewing ek wil werk en met wie ek wil werk. En op die ou einde van die dag gaan dit tog oor nie net wat jy kan doen nie, maar wie jy ken. En dit is waar die belangrikheid van 'n beroepsnetwerk inkom, want sonder die mense wat vir jou daar gaan wees as jy hulle wel nodig het en daar gaan wees wanneer jy aansoek doen vir 'n pos, is jou vaardighede, maak nie saak hoe goed nie, maar gemors. So ja, die kern van die saak is, beeld jouself uit deur jou netwerk en bou op jou vaardighede.